Ek is Antoni Bogas, die trotse stigter van Kleutersone groep van skole. En vandag verduidelik ek vir julle die suksesverhaal van die grootste kleuterskole groep in Suid-Afrika. Ja, Kleutersone het sy ontstaan gehad eintlik al in 2018 en ek het gesien dat daar regtig 'n groot behoefte was vir bekostigbare maar kwaliteit kleuteronderrig in Suid-Afrika. Vir baie ouers was die opsies beperk, so dit was duur privaat skole of oorvol staatsinstellings. En my droom was om die gaping te vul deur 'n plek te skep waar kinders kan leer en groei in 'n liefdevolle, veilige omgewing. Die eerste skool het in die Vrystaat oopgemaak. Die aanvanklike doel was nie om dadelik uit te brei nie, maar om die konsep te verfyn. Ek het 4 jaar spandeer om die model te toets. Nou ja, van die beste onderrigmetodes tot die regte manier om skole finansiëel volhoubaar te bestuur. En nou met meer as 120 skole reg oor die land, is ek trots daarop dat Kleutersone nie net 'n netwerk van skole is nie, maar ook 'n katalisator vir werkskepping en positiewe sosiale verandering. Kleutersone is uniek omdat dit opvoeding en belegging kombineer op 'n manier wat voordelig is vir beide partye. Vir ouers skep ons veilige, liefdevolle skole waar kinders gebalanseerde onderrig kry. Maar vir beleggers aan die ander kant bied ons 'n volhoubare finansiële model wat gemik is op langtermyngroei. Ons benadering tot kleuteronderrig is ook anders. Ons glo regtig dat passie vir kinders belangriker is as kwalifikasies, solank ons voldoen aan die wetlike vereistes. Ons skole is nie net 'n plek van leer nie, maar ook 'n gemeenskapsentrum wat ouers betrek en kinders voorberei vir 'n suksesvolle skoolloopbaan. Kyk, ek is baie trots op ons betrokkenheid by gemeenskappe. Ons het die Kleutersone Hulpfonds en meer as 50% van ons personeel is enkelmaas of mense wat voorheen werkloos was. Dis eintlik baie hartseer, maar dit beteken dat ons nie net werk skep nie, maar ook lewens verander. Ons ondersteun ook NPO's wat kinders help. Voorbeelde hiervan sluit projekte in soos die verskaffing van kos aan kinders in Paternoster of die opknapping van skole in landelike gebiede. Hierdie samewerking help ons nie net om ons gemeenskapsverantwoordelikheid na te kom nie, maar versterk definitief ook ons verhoudings met ouers in die groter gemeenskap. My droom vir Kleutersone is om teen 2026 meer as 200 skole reg oor Suid-Afrika te hê. Maar dit gaan nie net oor die getalle nie. Dit gaan oor die kwaliteit van opvoeding wat ons bied en die impak wat ons het. Ons wil voortgaan om werke te skep, veral vir vroue en mense in gemeenskappe wat regtig sukkel met werkloosheid. Ons wil ook seker maak dat ons skole aan die hoogste standaarde voldoen, sodat ouers weet hulle kinders kry die beste moontlike begin in die lewe. Kleutersone is nie net 'n onderneming nie. Dit is 'n beweging wat streef om die wêreld van kleuteronderrig te herdefinieer en werklik 'n verskil te maak. Kleutersone, waar drome begin.